Goeiedag, dis Arno Klaas hier van LifeWise en vandag wil ek bietjie met jou aangaan hier op die reeks wat ons het in die laaste pilaar wat ons het, pilaar nommer 10 wat ons noem die sleutel tot die gemeenskap. Die man is die sleutel tot die gemeenskap. Hy is nie net 'n sleutel tot die gemeenskap nie, hy is die sleutel tot die gemeenskap. Dis baie belangrik dat ons sal besef dat in hierdie laaste aspek van man wees het ons 'n dimensie wat ons nie oor die algemeen baie fokus nie, ons nie baie raak sien nie, maar wat geweldig belangrik is, die man is die sleutel tot die gemeenskap. Jy sien, ons het al hoeveel keer gesê en ons wil dit weer herhaal, dat die Here werk in drie eenhede. Iemand het dit eendag genoem, drie baarmoeders waarin daar lewe geproduseer word in hierdie koninkryk van God op aarde. Naamlik die individu, die huis en die gemeenskap. Jy sien, die individu trou en word 'n huis en die huis beweeg in die gemeenskap in. Dat is die sleutel tot die huis is die individu. Die sleutel tot die gemeenskap is die huis. Jy sien, dit is waaroor dit gaan en uiteindelik word die hele dorp wat die mans is. Want die mans bepaal wat die huise is en die huise bepaal wat die gemeenskap gaan wees. So dat is altyd 'n beweging na die vorentoe kant toe. Dat is altyd 'n beweging na iets groters toe. Want jy sien, die sleutel tot die koninkryk lê daarin dat die koninkryk 'n lewenstyl is waarin die lewe van God homself is. En is belangrik om te besef dat hierdie lewe moet aan die vloei bly. Die mens is 'n gemeenskapswese. Want die mens is in homself as individu is hy 'n verhoudingswese wat in verhouding met ander mense wil en moet staan sodat hy uiteindelik 'n huis kan vorm en hy die huise uiteindelik 'n gemeenskap gaan vorm. So die mens is diep liggend 'n verhoudingswese. Sy gesondheid hang af van sy verhoudings in sy lewe. Maar as sy verhoudings uitgesorteer is en dit lei dit spontaan na iets groters, naamlik 'n gemeenskapslewe. En daarom is die man verantwoordelik om die vloei van hierdie lewe aan die gang te hou en seker te maak dat dit nie stagneer en stil staan. Dat ons nie in 'n selfsug verval wat dit gaan oor ek, my en myself of selfs my huis en ons en net, maar dat ons altyd na iets groters vloei, altyd na buite vloei, altyd na 'n volgende dimensie te vloei in mense se lewe in. Want onthou, as individue en as gelowiges is ons verteenwoordigers van die koninkryk van die hemel. Ons is burgers van 'n ander koninkryk. En ons moet uitreik na ander mense om hulle te help om te sien dat hulle burgerskap is van die koninkryk van die hemel en nie van die koninkryk van die duisternis nie. Ons die sinvolheid van die mense bestaan lê nie daarin dat hy vir homself moet lewe nie, maar dat hy vir ander moet lewe. Want jy sien, liefde is iets wat altyd vloei. Liefde is nooit staties nie. Liefde vloei, liefde beweeg, liefde doen, liefde handel, liefde tree op, liefde kom in aksie. Liefde kan nie liefde wees as dit maar net staties is en nêrens heen gaan en nooit iets is, want liefde in homself, indien dit lewendige vars liefde is, is iets wat altyd 'n passie in dit, in 'n beweging in dit en 'n uitreiking in dit. Daarom moet ons onsself so verlustig in die liefde van God vir ons lewe, dat wanneer jy God se liefde vir jou gesien het, dan lei dit outomaties na 'n beweging na die volgende persoon toe, om hom te help om te sien wat is die liefde van God in sy lewe en vir sy lewe. Dit is geweldig belangrik dat ons dit sal sien. Want jy sien, ons praat hier van terme, maar dit is baie meer as terme, dis realiteite, dis dimensies. Liefde is 'n dimensie, dis 'n realiteit, dis 'n beweging. En uitreik en verhouding en al hierdie goed is 'n dimensie wat ontstaan. Dis 'n dinamiese vloei van lewe. Jy sien, die koninkryk, die hart van die koninkryk is die lewe van die koninkryk wat uit God die Vader deur almal vloei. Daar moet 'n vloei wees. As die vloei stop, dan stop die hele doel en bestaan van dit waarvan ons praat as koninkryk het geen sin meer nie. Want koninkryk is 'n dinamiese, organiese groei van 'n beweging van lewe, van vooruitgang, van gee, van dien ensovoorts, van jou lewe neerlê. En daarom is dit so dat in God se koninkryk kan jy net jou eie sukses beleef wanneer jy ander mense help om hulle sukses te beleef. In die proses om ander mense te help om hulle sukses te beleef, beleef ek my sukses.
Ek kan nie op my eie suksesvol word nie, want ek is nie die enigste mens op aarde nie. Ek is deel van 'n groter gemeenskap, ek is deel van groter eenhede. As individu is ek deel van 'n huis en 'n familie, en 'n fisiese familie en 'n geestelike familie, maar ook as 'n huis of 'n familie is ek deel van 'n groter gemeenskap waarin daar ander families is, ander huise is, ander mense is, waarin ons moet invloei. En ons moet altyd vorentoe beweeg en vorentoe vloei en in die volgende invloei. Want die hart van die koninkrykslewe lê om jou lewe af te lê vir die volgende eenheid en die volgende generasie. Daarom sien ons dat in ouerskap, die ouers lewe in die kinders in, maar die kinders lewe nie terug na die ouers nie, die kinders lewe vorentoe in hulle kinders weer in. En jy moenie jou kinders dwing om terug te lewe na jou toe nie. Ja, hulle wortels, hulle oorsprong lê by jou, maar hulle gesondheid lê daarin om vorentoe te lewe, om vorentoe juist te beer en vorentoe aan te gaan. Dit beteken nie ons vergeet ons ouers, ons los hulle en ons skep hulle af nie, dis nie wat ek bedoel nie. Maar jy moet verstaan dat die ouers se fokus is in hulle kinders in, maar die kinders se fokus is nie hulle ouers nie. Dit is die volgende geslag, die volgende kinders, die volgende wat moet gebeur. En dit is 'n gesonde proses wat moet plaasvind. Want die hart van ouerskap en vaderskap lê daarin om jou af te lê, om jou lewe af te lê en te gee vir die volgende generasie, vir die volgende faset, vir die volgende deel van die plan, vir die volgende generasie wat daar op hierdie aarde gaan wees en alles wat daarmee saamgaan. Dit is waaroor dit gaan. En die man is die sleutel om hierdie proses in die gang te hou. Om seker te maak dat daar nooit in jou lewe net 'n proses ontstaan, 'n stagnante proses van opstaan, slaap, eet, werk ensovoorts, ons gaan maar 'n bietjie Sondag kerk toe en kom ons terug en ons gee niks uit nie. Ons lewe niks vorentoe nie. Ons lê nie ons lewe af vir iets nie. Ons is net in oorlewing. Die naam van die spel op aarde is nie oorlewing nie, maar lewe en oorvloed. Johannes 10 vers 10. Jesus sê ek het gekom vir lewe en oorvloed daarvan. En jy sê ja, maar ons is in 'n finansiële oorlewingsstryd gedompel omdat die vyand ons slawe van ons finansies verhou sodat wanneer jy 'n slaaf is van jou finansies, dan het jy nie tyd en geld om uit te reik na ander mense toe nie. En jy het ook nie lus nie want jou eie emosionele energie gaan alles in jou finansiële stryd in. Daarom is dit geweldig belangrik, het ons al gesê, jy moet geld wen en jy moet verhouding wen, want dit is die twee middele van die gemeenskap om uiteindelik by die sukses van jou lewe en die gemeenskap uit te kom. Die twee spore in die lewe waarop ek nou wil uitbrei nie. Maar ons sien dus dat as 'n verhoudingswese leef ons vir gemeenskapslewe. Die man moet seker maak dat daar altyd 'n proses van vloei van lewe is. Daarom moet hy sy vrou saam met hom vat. Hulle moet as gesin saam uitbeweeg, konstant altyd iets gaan uitgee. Ek onthou nie daar toe ons pas getroud was en ons het twee kindertjies gehad en ons het soms tye wat jy nie eens geld het vir petrol nie, maar jy kan ten minste jou kinders in die stootwaandjie sit en dan op die straat begin stap en mense soek om met hulle te gesels en hulle te vertel van die evangelie. Hoekom nie? Ons is nooit aan die einde van onsself en uitgelewer nie. Maar ons moet die proses in die gang hou. Ons moet die uitgee aan die gang hou. Ons moenie stagneer. Ons beleid was as 5:00 slaan in die middag dan klim die kinders in die stootkarretjies en ons gaan nie net vir 'n wandel nie. Ons gaan sommer en kyk waar ons mense kan kry en kan gaan kuier en om doelbewus die evangelie te deel, om doelbewus te bid, te profeteer, te bemoedig ensovoorts oor mense se lewe. Jy sien die Christelike lewe iets 'n intentional lifestyle. En dis intentioneel omdat ons doel is nie maar net om 'n lekker braai te gaan hou by mense en 'n lekker vinnige chat te hê nie. Ons doel is om mense te beïnvloed vir die koninkryk. Op 'n natuurlike wyse verseker, ons is nie hier om vir mense oggend, middag en aand net te preek nie. Dis nie wat ek bedoel nie. Op 'n natuurlike wyse mense se lewens in te leef, by hulle probleme uit te kom, hulle te help om hulle scenario te organiseer en perspektief te kry en op te los sodat hulle kan vorentoe beweeg. En in die proses wat jy hulle vorentoe help, gaan jy vorentoe op die einde van die dag. Jy sien, wat is dis hierdie beweging? Hierdie beweging is 'n beweging van lewe, van koninkrykslewe wat deur my moet vloei
in my huwelik, in my gesin, in my geestelike familie, in my fisiese familie, uit my huis uit. Onthou net, jy hoef nie getrou te wees om 'n huis te hê nie. Elke gelowige het ook 'n huis. Die huis word net groter as jy getroud is. Daar kom net 'n fisiese dimensie by wat al hoe groter word. Maar al die mense wat in jou lewe is waarvoor jy verantwoordelik is en waarvoor jy vir mamie jy verhouding het, is deel van jou huis. En daardie huis is die ankerplek van gemeente wees in die gemeenskap. Want dit is in hierdie huis waar lewe geproduseer word, lewe gemodelleer word, die lewe gedisipel word, waardes vir mense gewys word en alles wat daarmee saamgaan. Ons doel is nie om maar net bekeerlinge te maak nie. Ons doel is om mense te disipel. Die woord disipel is geweldig belangrik in hierdie hele bewegingsproses. Dis 'n intentionele vloei van lewe met die doel om mense te disipel om waardige burgers te wees van die koninkryk wie se lewens en se huwelike en se gesinslewe en beroepe die geheerlikheid van God die Vader en God die Koning weerspieël en uitstraal. Dis waaroor dit gaan, dis intentioneel. Ons is nie maar net hier om maar net lekker braaivleisies te hou en oor die bulle te praat en ek weet nie wat als nie. Nee, daar's iets groters op die spel. Daar's 'n koninkryk op die spel. Ons kom uit 'n koninkryk. Ons is in 'n koninkryk. Ons het weer 'n koninkryk ontvang. En ons moet binne in hierdie koninkryk lewe en onsself gaan vestig. Maar die proses, hierdie as Engels sê missional proses, hierdie uitreikende proses, noem ons disippelskap in die Bybel. Gaan dan heen en maak disippels van al die nasies. Bring hulle en leer hulle om te onderhou in dissiplines te kan lewe, die dissiplines van die koninkryk, sodat hulle by die as Engels sê die ultimate results ultimate kan kom van dit wat God vir hulle in gedagte het. Alles kan ervaar, alles kan beleef wat die koninkryk ook vir hulle in gedagte het. So ons sien dus dat hierdie uitbeweeg en uitreik, hierdie missional lewenstyl van ons is 'n lewenstyl waar lewe vloei met die doel, met die intentie om disippels te gaan maak, om mense te kry dat hulle die koninkryk en die koning kan ontdek in hulle self en hulle in die volheid daarvan kan begin lewe. Dis 'n lewe waar ek my lewe neerlê vir mense. Dis 'n lewe waar ek mense dien. Dis 'n lewe waar ek mense leer en onderrig. Dis 'n lewe waar ek mense onvoorwaardelik liefhet. Dis 'n lewe waar ek uit my pad uit gaan en betaal daarvoor om by mense te kom sodat ek hulle kan bereik waar hulle sit en hulle nie weet hoe om uit daai gat van die lewe te kom nie. En dit is waaroor dit gaan. Dis nie 'n lewe waar ek mense help om 'n lidmaat te word in my kerk of bediening nie. Want dit gaan nie oor my bediening nie. Ek is nie teen bedienings nie. Hoor my mooi. Ek het self 'n bediening. Lifewise is 'n bediening. Maar jy sien die doel van om mense met die bediening wat jy het uit te reik is om mense voor te stel aan die koning en die koninkryk. Is nie om hulle in te trek in jou bediening. Hulle doel is nie om jou sponsor te word nie. Hulle doel is nie om jou 'n member te word en jou lidmaat te word en wat ook al nie. Nee, dis nie die doel nie. Die doel is om daardie mense te help om volwaardige burgers van die koninkryk te wees. Daarmee sê ek nie ons is nie mense wat nie saamwerk. Ek glo in samewerking. Daarmee sê ek nie dit is mense saai en nie in mekaar se lewens nie. Nee, dit is so. Maar die uiteindelike doel en intensie van die betrokkenheid by mekaar is om nie mekaar by mekaar te kry nie, maar is om mekaar te kruisbestuif sodat elkeen tot sy volwassenheid kan kom. En daar sal altyd 'n kruisbestuiving wees en 'n oor en weer samewerking indien daar volwassenheid is, verseker. Maar die doel is nooit dat ek is groter as jy en jy moet vir my kom werk, onder my kom werk en saam met my kom werk noodwendig nie. Tensy die Here so sê. Maar die doel is om elke persoon wat daar is te help om tot die volheid te kom van die skepingsdoel wat in sy lewe is. Want God se hoofplan is om individue te red sodat hy in hulle kan woon. Die individu, die gelowige is die huis van God. Sodat die individu 'n huwelik kan word en 'n gesin kan word en 'n familie kan word.
sodat hierdie huis en familie in die gemeenskap kan inbeweeg en ander huise en ander mense kan bereik en bedien, sodat ons uiteindelik hierdie huise kan saamvoeg en 'n groot gemeenskap kan vorm. Ons moet gesonde mans hê om gesonde huise te hê. Ons moet gesonde huise hê om gesonde gemeenskap te kan hê. En die doel is om die gemeenskap in een gemeente te verander. Ons is nie hier om 10 kerke in een dorp te plant. Ons is hier om een gemeente in een gemeenskap te plant. En ons die wortels van daardie gemeente lê in die huise. En die man is die hooffiguur wat hierdie huise bestuur om dit te plant. Daarom is die duiwel so daarop uit om die man en die rol van die man onder te kry. Want as hy dit onder het, dan het hy die man onder en hy die huis onder en hy die gemeenskap onder en ons gaan nooit die gemeenskap draai nie. Mense kerke plant verander nie die gemeenskap nie. Dis om man wees in sy volheid op te rig, wat huise oprig, wat die gemeenskap oprig. En op die einde van die dag sê die Bybel is ons een gemeente in 'n dorp. En ons is nie 20 kerke in 'n dorp nie. Ons is een gemeente met een hoof, ons is almal lede van een liggaam en ons is almal burgers van een koninkryk op die koninkryk van die hemele wat op aarde is om die koninkryk van die hemel op aarde te laat kom. Ons almal staan volwaardig, ons almal het verskillende skepingsdoele, verskillende gawes, verskillende talente, maar ons staan in dieselfde volwaardigheid. Want die Here se groot plan is om deur die individu en spesifiek die man die proses in die gang te sit sodat sy vrou ook aan die gang kan kom, want sy was in wese aan die huwelik gemaak as 'n helper om hom te help en ons is 'n span. Jy sien die huwelik is 'n span wat help om die volgende eenheid te bereik. Wanneer die man nie sy skepingsdoel kan vind in terme van om hoe om in die gemeenskap in te vloei, dan maak hy baie keer die vrou die fokus, die adventure, die avontuur. Ja, jy kan jou vrou jag tot jy het, maar luister, dan het jy haar. Jy kan haar nie net aanhoudend jag en jag en jag. Die vrou is nie die doel van jou bestaan nie. Die vrou is 'n aansluiting by jou as man sodat jy 'n volwaardige span kan wees wat saam in die gemeenskap kan uitreik. En sy is verseker net so volwaardig soos jy. Daar's nie twyfel daaroor, die man is nie groter en beter as die vrou nie, maar die man het die verantwoordelikheid om hierdie prosesse te initieer, waarin die vrou net saam inval en saam 'n span vorm en ons dan uiteindelik die kinders kry en die huis kry en die in die gemeenskap inbeweeg en alles daarmee. Die man kan nie alles bestuur nie, hy het 'n backup en 'n hulp nodig om al hierdie goeders te erf en te grond en vas te maak in die huis en in verhoudings vas te maak. En dit is die doel waarvoor die vrou daar is. En ons moet hierdie ding mooi verstaan hoe dit in mekaar saamwerk, sodat ons dit in ons in die volheid kan lewe en in die volheid daarvan kan manifesteer. Die sleutel tot die gemeenskap, tot uitreiking, tot disippelskap en tot die vestiging van die koninkryk op aarde is die man. Wat niks groter is as vrou nie, hoor my mooi, maar wat 'n proses initieer en verantwoordelik is om die hoofkomponente van die koninkryk aan die te vestig op aarde. Die man is die initieerder van hierdie hoofkomponente, die 10 pilare van die koninkryk wat in die man ingebou is. En die vrou het hulle almal ook in haar, maar sy kom in 'n aanvullende rol in die scenario. Sy kom as 'n hulp in die scenario in, maar nie as 'n initiatiefgewende persoon wat alles moet initieer en bymekaar hou nie. Die vrou is baie meer in diepte persoon terwyl die man meer 'n oorliggende funksionele persoon is. En as ons hierdie samewerking kan hê en die man kan toesien dat ons hierdie vloei in die gemeenskap in het, dan praat ons van ware koninkryk op aarde. Baie dankie.